Libby en Lyles, die avontuur van Willowmere. Oh, maatjies, wie's daar? Dis Libby en Lyles. Hulle wil vir julle hallo sê. Hallo maatjies, ek is Libby. Hallo maatjies, my naam is Lyles. Is julle reg vir ons storietyd om te begin, maatjies? Op julle merke, gereed, nou maar toe. Laat ons storietyd begin. Eendag, nie so lank gelede, was daar twee seuns, Libby en Lyles, so verskillend soos dag en nag. Lyles is so vriendelik soos kan wees, met 'n hart van goud. En dan kry ons vir Libby. Libby is so wild soos 'n bok, met 'n verbeelding so groot soos die see. Saam kon Libby en Lyles hierdie wêreld verower. Maar hierso, maatjies, is waar ons storie nou eintlik begin. Dit raak nou donker en Libby en Lyles is op pad huis toe. Dis nou net voor slaaptyd toe Libby vir Lyles opgewonde roep en sê: "Lyles, Lyles, ek het nuus ontvang van Avontuurstad," het hy uitgeroep. Die stoute paddas het die prinses van die rivier Willowmere gesteel. Libby en Lyles, so dapper soos leeu's, het in aksie gespring, gereed om die volgende missie aan te pak. Libby en Lyles moes sterk staan deur vreeslike uitdagings. Hulle het teen storms so sterk soos 'n orkaan geveg, berge geklim so hoog soos die wolke en in bome geslaap. Hulle soektog was lank, maar hulle het volgehou, hoog en laag, gesoek na die prinses van rivier Willowmere. Tot op 'n donker oggend het hulle 'n hut in die verte gewaar, groen, nat en vol slijm soos 'n padda. Toe hulle die hut nader, het hulle die prinses in die boonste kamer gesien wat om hulp roep. "Moet nie bang wees nie, prinses, Libby en Lyles is hier," het hulle braaf verklaar. Met 'n slim lokval, so slink soos 'n jakkals, het hulle al die paddas vasgekeer en tot by die prinses gevlieg en haar gered. Terwyl Libby en Lyles die prinses terugneem na rivier Willowmere, het almal baie opgewonde vir die prinses gewag. Die prinses was uiteindelik tuis en Libby en Lyles het weer die dag gered. Fluit, fluit, ons storie is nou uit.